Om te eet is so 'n integrale deel van ons lewens. En ek glo regtig dat die ingesteldheid waarmee ons eet 'n groot verskil maak. As ons kan leer om meer en meer in die oomblik te wees terwyl ons eet en om regtig al ons sintuie te gebruik, dan is daar die potensiaal dat ons etenstye 'n heilige ritueel word wat ons versadig op alle vlakke. Dit kan 'n tyd wees waarin ons onsself liefhet en versorg. Natuurlik is daar ook die lekkerte en die versorging van goeie geselskap wanneer jy eet. Maar vandag se meditasie fokus nou spesifiek op die inneem van voedsel in jou lyf. So dit sal ideaal wees as jy hierna kan luister met 'n bord kos voor jou. So, voordat jy eet vandag, sit jou hand op jou hart en voel dat jou lyf rustig word. Asem diep in jou lyf in en uit by jou mond. En sê dan dankie. Dankie dat jy kos het om te eet. En voel net hoe die dankbaarheid in jou lyf kom sit. Saam met die bewustheid van die pad wat hierdie kos moes kom om vandag hier op jou bord te wees. Die son wat geskyn het, die reën wat geval het, die mense wat die grond moes bewerk sodat 'n boom kon groei wat vrugte dra, plant wat groente of graan voortbring. Diere wat hulle self gee nou of van hulle produkte gee, die mense wat hierdie diere versorg het. Al die infrastruktuur wat nodig was vir hierdie kos om by jou uit te kom. Mense wat gepluk het en verpak het, trokke wat moes aanry. Dankie ook dat jy in staat was om dit te koop. Dankie dat hierdie kos op jou bord die lewensenergie wat in dit is vir jou gee, sodat dit deel kan word van jou lyf en die energie vir jou gee wat jy nodig het om te leef. Dankie. En sit dan jou hand op jou maag en word net bewus van jou lyf. En stuur liefde vir elke deel van jou lyf. Stuur dankbaarheid vir hoe baie jou lyf gee. En voel die intensie in jou om goed te wees vir jou lyf. En voel hoe die dankbaarheid en die liefde jou lyf sag en ontvanklik maak. Jy kan ook bewus word van dit wat jou lyf in hierdie oomblik nodig het. En kyk dan na die kos op jou bord en gebruik al jou sintuie om die kos op jou bord in te neem. Watter kleure sien jy? Drink die kleure in jou lyf in. Voel hoe bevredigend dit is om die kleure diep in jou lyf in te drink. Sien die teksture. As daar iets in jou bord is waarin jy net kan raak, vat daaraan. Hoe voel die tekstuur? Is dit koud? Is dit warm? Is daar hitte wat ontsnap deur die stoom? En hoe ruik dit? Voor jy dit eet, ruik eers daaraan. Word bewus van al die verskillende geure en hoe dit saam vloei. Party kosse sal jy dalk selfs iets kan hoor, iets wat nou net uit die pan kom wat nog sis of iets wat knetter of kraak. Asem lekker diep in. En is nou tyd om daaraan te proe. Sit 'n happie in jou mond. Watter teksture voel jy op jou tong? Wat proe jy? Die prominente smake, die meer subtiele geure. Is dit soet? Is dit suur? Is dit sout? Kan jy kruie of speserye proe? Is dit grof? Is dit sag? Knars dit terwyl jy dit kou? So belangrik om deeglik te kou om jou lyf te help. En om hierdie oomblik te geniet. En dan as jy ingesluk het, wag net so bietjie. Wat is die smaak wat agterbly op jou tong? En hoe reageer jou lyf op hierdie kos wat nou opgeneem word in jou lyf? Vat nog 'n happie. En versorg jouself terwyl jy eet. Rus terwyl jy eet. Haal asem terwyl jy eet. En voel hoe maklik jou lyf net al die voedingsstowwe opneem. Laat al jou sintuie toe om versadig te word. Is dit nie ongelooflik hoe die eenvoudigste maaltyd 'n ryk ervaring kan wees as jy net in die oomblik is? En is dit nie ongelooflik hoe jy, wanneer jy met bewustheid eet, so maklik kan voel wanneer jy versadig is? Sê weer dankie. Daar is oorvloed beskikbaar in hierdie oomblik. En as jy jouself net kan toelaat om hier te wees, kan jy deel kry aan hierdie oorvloed. Lekker eet.